wat in die ouer huis bly, op Tromsburg. Tromsburg ouer huis is loshande die goedkoopste ouer huis in die Vrystaat. Maar dit veroorsaak ook dat hulle loshande dit ek somtijds die swaarste kry. Hulle het nie hierdie jaar een lotingsskenking ontvang nie, en omdat die kerk, die NGMD, is nou die grootste team, die staat hof toe gesleep het, omdat hulle so wettige subsidies uitbetaal vir die ouer huise nie, is daar een redelike erge strafaksie van die staatse kant af aan die gang.